wat mensen blij niet aan die dorp en ons kleerling mensen blij binnen Bergsig. Dat is maar weinig waar mensen wat mensen in Bergsig zien. My parents have lived in town, they did live in town, but got put into the Bergsig area. Ons waar ze gezet, dus die Bergsig is voor ons afgebaken. In die dorp is voor die wat mensen afgebaken. Daar is baie min geleenthede in Bergsig as wat in die dorp is. As ek as 'n kleerling jongman in die dorp loop, jy het nog daai dat mense jou aankyk as jy nog by wat mense so verby hulle huise en so aan. Hulle sal jou nie so, hulle sal jou nie verwelkom soos jy binne Bergsig verwelkom word. Ek voel ek word dopgehou as ek in die dorp rondloop. You do feel the entitlement coming from the white people who live in town. But it's never really like blatant to your face. It's always like a feel. Well, as long as that clear verschil where mensen jou, waar mensen stereotypeer en denk dat jy kom misschien steal of inbreek of whatsoever. Well, bel sommer vir die polisie, so van kom loop jy nou sommer so hier rond.